Katie is 'n nie winsgewende organisasie wat op die been gebring is om presies 69 jaar terug om die boere, die plaasboere te ondersteun deur om voeding vir hulle diere te gee. Dit is in 'n tydperk waar daar baie droogtes was. Toe het hulle saamgekom en so 'n klein bazaar. Die organisasie, daai was dit Keetmanshoop skou vereniging. Onder daai naam het hulle geopereer. 69 jaar. Ek was nou toe nie daar nie, maar is bitter lank terug. Ja, maar hulle het dit gedoen om eenvoudig die boere te ondersteun, want hulle het deur 'n baie groot droogte gegaan daai tyd. En so het ons maar opgebou tot waar ons vandag staan. Kyk, waar ons het gesien in die tye hoekom ons die naam verander, is omdat ons ander sektors ingebring het, soos die industrial sektor, waar ons gesien het daar in die suide is daar vreeslike groot industrie wat ons kan die sektor nie uitgelos het nie. En toerisme, as jy kyk in die suide, is dit een van die grootste toename is in die suide weens die toerisme. En dis hoekom ons hulle on board gebring het om ook daai sektors te kan cover deur om hulle on board te bring in die blootstelling vir die dorp en daai sektors te bring.